Met die onlangse brand in Imizamo-Yetu het Darg hier in Houtbaai en ander hondeskuilings die omgewing hulle hande vol gehad. Honderde diere van die informele nedersetting was vasgekeer, het weggehardloop of is beseer en daarom moes Darg en ander organisasies plek maak. Darg staan vir Domestic Animal Rescue Group. Dit is 'n facility in Houtbaai wat diere red wat mishandel is. Darg het op die oomblik om en by 300 diere. Die diere kom meestal van die informele nedersettings waar daar redelik baie mishandeling plaasvind. Daar vind ook situasies plaas waar diere nagelaat word deur eienaars wat nie meer belangstel in die diere nie. En dienooreenkomstig word die diere na ons toe gebring of ons gaan haal hulle en dan rehabiliteer ons hulle en probeer hulle aangeneem kry. Usually what we start with is basic training and socialization, whereby we take the animals out, we do some individual training with them, and then we assess them further. We obviously do a full vet checkup, make sure the animal is in good health. Once obviously any potential issues there are ruled out, then that's where I come in and I do a behavioral assessment. I assess whether they are cat friendly, whether they are dog friendly, what sort of a home environment they would be suitable to be adopted into. Assessments can take a few days, sometimes a few weeks as they come out of their shells, especially those that are quite shut down. And we work with them continuously. I do positive reinforcement training, that's clicker training, to set them up for success for their new homes. Belladonna was about 3 months of age when she came into our care. Very, very nervous. We got her just in time in order to obviously start working with her and doing remedial training and socialization. She came from a dire situation whereby other dogs in the property were being used for fighting. So who knows what this little puppy had been already exposed to. But through extensive remedial socialization and clicker training, she's actually doing really well. In baie gevalle is daar situasies waar mense trek en hulle honde los. Ongelukkig is 'n dier 'n lewenslange verantwoordelikheid. Maar daar's baie mense wat dit nie so sien nie en dienooreenkomstig vind ons dat diere word gelos en moet ons ingryp om daardie diere te help. We give them really good quality food. If they're fearful, it's sitting with them, hand feeding, that sort of thing, just to make sure that they adjust and make sure that they can blossom into confident dogs. Dis noodsaaklik dat mense reg kies wanneer hulle honde koop of aanneem, want anders beland net te veel van hulle op plekke soos die. Die publiek kom na ons toe, hulle loop deur die fasiliteit. Ons gesels gewoonlik met die lede van die publiek. Ons luister na hulle agtergrond, ons luister na waar hulle bly. When people come through to adopt from our facility, we ask them some basic questions. We find out their lifestyle. We see ourselves as a matchmaking service, so we like to find an animal that would be compatible with them as a family. Ons hoor of hulle kinders het en of hulle diere het en dan sal ons hulle na 'n hond toe verwys. Daardie hond het 'n historiese geskiedenis ten opsigte van sy gedrag, waar hy vanaf kom en ons sal opvolg met die eienaars of alles in orde is en die dier sal dan aangeneem word. My liefde vir honde begin soos Laiti was altyd saam met diere groot geword. Ons het 'n bulhond gehad, hy het meneer stap. Toe my tande gaan uitkom het dan die honde se ore gekou. En vir die hond was dit baie lekker geweest. En so ja, so basis van baie jonk af kom my liefde vir diere aan. Sy was gevind onder 'n sinkplaat met mange, maar verskriklik. En een van ons vriende het by Darg gewerk en sê vir ons luister, die hond is nou besig om reg te kom met al die medisyne. Maar die probleem is, sy is nog steeds in 'n toestand, niemand gaan haar aanneem nie, en hulle moet laat terug na die kennels toe sit. Toe versê sy vir ons, jy het nou 'n hond verloor, jy is tipe mense wat enige dier sal aanvaar, en dis die lang storie, wat toe stap sy na ons huis in, en dis dit. Toe sy op ons komt 10% haar gehad, dis 'n klein bietjie by die ore, en 'n klein bietjie by die pote, en die rest was maar basies kaal geweest. Ons het foto's van haar gesien, toe ons daar kom, toe weet ek presies hoe sy gelyk.
het omtrent so 6 maande gevat tot sy omtrent soos 'n gewone hond gelyk het, maar nog steeds daai vriendelikheid gehad en daai jongheid wat dit rondsprang en die lewe geniet. En dit wat ek dink is die grootste skok, mens sien dat hoe sy gelyk het, maar nog steeds daai energie binne-in wat sy uitgewys en dis ek, guys, ek is so, jy weet. Ja, ons is altyd diereliefhebbers gewees en met verskillende organisasies gewerk. En dis deur 'n vriend van ons wat dalk vrywilliger was, van dalk gehoor het. En ons glo net hoe hulle dinge daar doen en hulle het baie hulp nodig gehad. En toe stap ons ook maar daarin en ons saak ons seker raak jy dieper en dieper bedrywig met die organisasie. Ons is gelukkig in Suid-Afrika dat ons 'n hond het met die naam van Afrikanus. Dis 'n fantastiese hond, pas aan in huise, het 'n fantastiese persoonlikheid, het minimale mediese probleme. En as ek vir die kykers daar buite kan sê, dit is die hond om aan te neem. Julle sal altyd gelukkig wees daaroor. If you're looking to adopt, it needs to be that you do your research and you obviously take the recommendations from a trainer or behaviorist so that you can allow that animal to be part of your family. As jy as lid van die publiek belangstel, kom volunteer by Darg, kom loop ons honde, kom spandeer tyd. As jy nie bereid is om dit te doen nie, ons gaan na ons Facebook page, daar's baie goed waarmee jy kan help en ons waardeer alle hulp van die publiek wat ons kan kry.